broers en sisters, baie welkom bij de eredienst vanmorgen. Ek lees net vir ons die afkondigings voor. Collectors onder die eredienst sal gaan vir barmhartigheid en by die dere vir die emeritaatsversorgingstrust. Volgende sondagse collectors by die dere sal dan DV gaan vir die deputate jeugsorg. Daar sal vanavond om 6:00 weer eredienst wees. Daar gaan nie vanmorgen thee en koffie wees na afloop van die eredienst nie. Dan herinner ons die lidmate dat daar hierdie week koeksisters gebak word, 20 tot 22 juni. So maandag en dinsdag aand, of middag, so van 5:00 se kant af, word daar weer geknie. So ons vra asseblief dat die mans kom help en handjie bysit met die kniewerk. En dan dinsdag en woensdag van so 7:45 in die oggend af. Dan word die koeksisters gebak, so daar sal ook hande benodig word. So ons vra asseblief dat die lidmate wat een kans het en wat kan kom uithelp, dit asseblief sal doen. Dan wil ons ook net ons dank uitspreek teenoor die dankoffer vir my maand wat ingekom het, die speciale dankoffer. Tot aan einde mei is een bedrag van R22.500 aangeteken vir die speciale dankoffer. Dan weens die koeksister bakkerij sal dan nie by die maandag aand bybelstudie wees nie. En ek neem aan die woensdag dan seker ook nie. Ja. Ok, en die woensdaggroep sal dan ook die bybelstudie hê woensdagochtend nie. En dan vanmorgen word die sakrament van die heilige doop bedien aan die verbondskindjie Menei. Dit is nou die dochter van broeder Dirko en sister Charlene Gryling. Ons wil ook aan hulle familie en vriende wat vandag hier by ons aansluit, sê baie welkom. En ons hoop dat julle ook hierdie geleentheid saam met hulle sal vier. Baie dankie. Broeders en susters, die eredienst is een ontmoeting met die levende God. En daarom begin ons onze eredienst deur die Here aan te roep met die sing van Psalm 68, die 5de vers. En daarna kyk ons hoe hy ons groet met sy seun. En dan sing ons tot sy lof Psalm 84 vers 1 en 2 en dan doen ons staande belydenis van ons geloof. Vrede vir jou, van hom wat is en wat was en wat kom, en van die sewe geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, en die heerser oor die konings van die aarde,
Amen. Bely ons geloof in God die enig, die Vader, God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees, en wie sy naam die doop vanoggend weer bedien sal word, en wie sy naam ook deur die doopouers weer aan hulle kinders geleer moet word en oorgedra moet word. Oor hierdie belydenis sê Paulus in 1 Korintiërs 15, as 'n mens ander dinge glo as wat ons hier bely, dan het jy te vergeefs tot geloof gekom. Kom ons sê nou gelowig in ons hart hierdie woorde saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en wat die leiding van die hel ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood en opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Was dit? Ons luister vanoggend uit Matteus 15, hoe Jesus die gebooie van God onderrig, en daarna sing ons Psalm 80, daar die 5 verse. Daar is so 'n paar psalms wat geskiedenis bevat en wat vertel hoe die Here se volk met hom omgegaan het en wat die gevolge daarvan was.
In die tyd het daar fariseers en skrifgeleerdes van Jerusalem af by Jesus gekom en hom gevra: "Hoekom veronagsaam u disippels die oorgelewerde gebruike van die voorgeslagte? As hulle gaan eet, was hulle nie hulle hande nie. Waarom veronagsaam julle self die gebod van God terwille van julle oorgelewerde gebruike?" Het Jesus geantwoord: "God het toch gesê, eer jou vader en jou moeder, en wie sy vader of sy moeder vloek, moet sekerlik doodgemaak word. Maar julle bepaal, as iemand vir sy pa of ma sê, die hulp wat u van my sou kon kry, maak ek 'n offergawe vir God, dan hoef hy nie meer sy plig teenoor sy pa na te kom nie. So ontneem julle die woord van God sy gesag terwille van julle oorgelewerde gebruike. Hygelaars, die profeet Jesaja het julle mooi opgesom toe hy gesê het: hierdie volk eer my met hulle mond, maar hulle hart is ver van my af. Het help niks dat hulle my probeer dien deur leerstellings van mense as gebooie van God voor te hou nie." Toe het Jesus die menigte nader geroep en vir hulle gesê: "Julle moet nou luister en mooi verstaan. Dit is nie wat by die mond ingaan wat die mens onrein maak nie, maar wat by die mond uitkom, dit maak 'n mens onrein." Daarna het die disippels na hom toe gekom en gesê: "Weet u dat die fariseers hulle vererg het toe hulle gehoor het wat u sê?" Maar Jesus antwoord: "Elke plant wat my Vader, my hemelse Vader nie geplant het nie, sal uitgetrek word. Laat staan hulle maar, hulle is blinde leiers van blindes. As 'n blinde 'n blinde lei, val altoe in die sloot. Verstaan ook julle dit nog nie?" antwoord Jesus. "Begryp julle nie dat alles wat by die mond en daarna uit die liggaam uitgaan nie, maar wat by kom uit die hart? En dit is die dinge wat die mens uitpratery. Dis die dinge wat 'n mens onrein maak. Maar om het
gaan dan nou daartoe oor om die sakrament van die heilige doop te bedien aan die verbondskindjie van broeder Dirkou en suster Sherilyn Greiling. En ons doen dit volgens die formulier wat achter in die psalmboek daarvoor vastgesteld is. Die hoofsaak van die leer van die heilige doop word in hierdie drie punte saamgevat. So nou gaan die formulier eerst die volwassen doop verduidelik. Ons en ons kinders is in sonde ontvang en gebore en is daarom onder die toren van God, zodat ons nie in die rijk van God kan inkom nie, tensy ons opnuut gebore word. Dit word aan ons geleer deur die indompeling in en besprinkeling met die water, waardeur die onreinheid van ons siele vir ons aangewys word. Sodat ons vermaan word om 'n afkeer van onsself te hê, ons voor God te verootmoedig en ons reiniging en saligheid buite onsself te soek. Ten tweede, die heilige doop betuig en verseël aan ons die afwassing van die sondes deur Jesus Christus. Daarom word ons gedoop in die naam van God, die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Want as ons in die naam van die Vader gedoop word, betuig en verseker die Vader aan ons, dat hy 'n ewige genade verbond met ons oprig, ons tot sy kinders en erfgename aanneem, en ons daarom met alle goeie dinge wil versorg, en alle kwaad van ons wil afweer, of tot ons bes wil beskik. En as ons in die naam van die Seun gedoop word, verseker die Seun ons, dat hy ons in sy bloed so van al ons sondes was, waarmee hy ons in sy dood en opstanding inlyf, dat ons van ons sondes bevry en voor God regverdig gereken word. Net so ook as ons in die naam van die Heilige Gees gedoop word, verseker die Heilige Gees ons deur hierdie heilige sakrament, dat hy in ons wil woon en ons tot lidmate van Christus wil heilig deur tot ons eiendom te maak wat ons in Christus het, namelijk die afwassing van ons sondes en die dagelikse vernieuwing van ons lewe, totdat ons eindelijk onder die gemeente van die uitverkorenes in die ewige lewe vlekkeloos gestel sal word. Ten derde, omdat alle verbonde uit twee dele bestaan, daarom word ons ook weer deur die doop vermaan en verplig tot 'n nuwe gehoorsaamheid. Ons moet namelijk hierdie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees aanhang, vertrou en lief hê met ons hele hart, met ons hele siel, met ons hele verstand en met al ons kragte. Ons moet van die wêreld afsien, ons ou natuur doodmaak en 'n godvrugtige lewe lei. En as ons soms uit swakheid en sondes val, moet ons nie aan die genade van God twyfel of in die sondes bly lê nie. Die doop is immers 'n versekering en 'n ontwyfelbare getuienis dat ons 'n ewige verbond met God het. Nou verduidelik hy verder die kinderdoop. En hoewel ons kinders hierdie dinge nie verstaan nie, mag hulle nogtans nie daarom van die doop uitgesluit word nie. Aangesien hulle sonder dat hulle dit weet, aan die verdoemenis in Adam deel het, en ook sonder dat hulle dit weet, weer in Christus tot genade aangeneem word. Dis Romeine 5. So spreek God ook tot Abraham die vader van al die gelowiges en daarom ook tot ons en ons kinders en sê, ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou in hulle geslagte as 'n ewige verbond om vir jou 'n God te wees en vir jou nageslag na jou. Dit betuig Petrus ook met hierdie woorde, want die belofte kom julle toe en julle kinders, en almal wat daar ver is, die wat die Here ons God na hom sal roep. Daarom het God vroeër beveel, dat hulle besny moet word, wat 'n seël van die verbond,
en van die geregtigheid van die geloof was. So het Christus hulle ook omhels, die hande opgelê en geseën. Omdat die doop nou in die plek van die besnijdenis gekom het, daarom moet die kinders as erfgename van die Rijk van God en van sy verbond gedoop word. En die ouers is verplig om hulle kinders terwyl hulle opgroei, hier omtrent breedvoeriger te onderrig. Ons vra nou broeder Dirkko hulle om en sister Charoline om vorentoe te kom. Terwyl ons so staan en meny ingebring word, sing ons dan nou Psalm 146 vers 8 en daarna sal ons saam bid. Bid saam. O almagtige ewige God, U het volgens die streng oordeel die ongelowige en onboedvaardige wêreld met die sondvloed gestraf en die gelowige Noag met sy gesin, 8 mense, deur U groot barmhartigheid gered en bewaar. U het die verharde farao met al sy manne in die Rooi See verdrink en die volk Israel op droë grond daardeur gelei, waardeur die doop afgebeeld is. Ons bid U kragtens U grondlose barmhartigheid, dat U hierdie kindjie van Menai, hierdie kindjie van U genadiglik wil aansien, en deur die Heilige Gees en die Seun Jesus Christus wil inlyf, sodat sy met hom in sy dood begrawe mag word, en met hom in 'n nuwe lewe mag opstaan. Laat sy, terwyl sy hom daagliks navolg, haar kruis bly moedig dra en hom aanhang met opregte geloof, vaste hoop en vurige liefde, sodat sy hierdie lewe wat tog niks anders as 'n voortdurende sterwe is nie, deur U getroos mag verlaat en op die laaste dag sonder verskrikking voor die regterstoel van Christus, U Seun mag verskyn. Dit bid ons deur hom, ons Here Jesus Christus, U Seun wat saam met U en die Heilige Gees, een enige God, leef en regeer in ewigheid. Amen.
loop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing Psalm 105, die 5e vers. Beseel en bekrachtig. Ons bid u ook hier om u geliefde Seun, dat u hierdie kindjie vermeny altyd het u Heilige Gees wil regeer, sodat sy Christelik en Godvrugtig opgevoed mag word en in die Here Jesus Christus mag groei en toeneem, sodat sy u vaderlike goedheid en barmhartigheid wat u aan haar en ons allemaal bewys het, kan bely en in alle geregtigheid onder ons enigste leraar, koning en hoofpriester Jesus Christus kan lewe en moedig teen die sonde die duivel in sy hele ryk kan stry en oorwin om u en u Seun Jesus Christus en ook die Heilige Gees, die enigste ware God, ewig te loof en te prys. Amen. Lees dan nou uit die woord van die Here Matteus 28. Vers 16-20. Die 11 disippels het na Galilea toe gegaan, na die berg waarin Jesus hulle beveel het om te gaan. Toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, hoewel party getwyfel het. Jesus kom toe nader en sê vir hulle, aan my is alle mag gegee, in die hemel en op die aarde. Gaan dan na al die nasies toe, en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou, ek is by julle al die dae tot die volleinding van die wêreld.
tekstgedeelte is daar die opdracht van Christus, gaan dan naar al die nasies toe en maak die mensen my disciples, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Ons thema vanoggend, Christus' opdrag om van die nasies sy leerlinge, sy disciples te maak. Dis maar wat die woord disciple beteken. Disciple is 'n leerling. In hierdie 5 versies, broeder en suster, van Matteus, kry ons die samenvatting van sy hele evangelie. Het is interessant van die Bybelskrywers dat hulle nie regtige inhoudsopgawe by hulle boeke gee nie, maar dat hulle wel aan die einde van die boek daar eers die belangrikste saak aan die orde bring. En dit is dan ook so dat die hele evangelie van Matteus moet gelees word in die lig van hierdie 5 verse. Matteus se hele verhaal wat hy vertel in sy evangelie, al die lyne van sy vertelling kom saam in hierdie 5 versies. En die verbasende en die oorheersende gedagte van Matteus se evangelie verhaal is die harde feit dat die evangelie verkondiging aan Israel het misluk. En daar is nie meer vir hulle hoop nie. Dis die hele lyn wat deur sy evangelie loop. Matteus skryf sy evangelie eers in alle waarskynlikheid hierteen 90 na Christus. En teen daardie tyd kyk hy terug oor Jesus se hele lewe en sy werk en vertel hy hoe die evangelie eerste aan Israel verkondig is wat God se volk was en hoe hulle dit nie aanvaar het nie en eindelijk Christus verwerp het. En dan hierdie ongeloofigheid van die mense wat as Godse volk bekend gestaan het, kry dan sy hoogtepunt in Matteus 27 vers 25. As die mense, die volk en hulle leiers uitroep, daar by Jesus se verhoor, voor sy kruisiging, roep hulle dit uit, as Pilatus sê, maar die man is onskuldig, en hy wil probeer om vir Barabbas eerder in die plek van Christus te laat kruisig, dan skreeu die mense, laat sy bloed op ons en op ons kinders kom. En daarom, omdat Godse sending deur sy Seun Jesus Christus misluk het, na Israel. Daarom kom nou hierdie opdrag van Jesus. Gaan dan nou na al die nasies toe en maak die mense my disciples. En so sê Jesus ook in Matteus 24, die evangelie, die blye boodskap van Christus sal verkondig word aan al die nasies en dan sal die einde kom. Reeds vroeg in sy evangelie wys Matteus daarop dat
God al van die begin af, sy blye boodskap, wou stuur na al die nasies toe. So Matteus skryf nie sy evangelie, en soos wat hy skryf, kom hy nou tot die gevolgtrekking wat Israel alles gedoen het nie, oor hulle ongeloof nie. Dit weet hy klaar, want hy skryf in 90 na Christus, waar Matteus al in sy gedagte en met sy evangelie trek, is hy is al verby die klomp ongelowiges. Die wat bekend gestaan het as Godse volk. Matteus trek al in sy werk op die punt waar daar al een nieuwe volk van die Here besig is om gestalte te kry wat al reeds bestaan uit gelowige Israeliete en gelowiges uit die ander volke. En is asof hy sy evangelie dus skryf by wyse van terugskouing en vir die mense wil verduidelik hoe het gebeur dat ons hier trek waar ons nou is. Hoe het gebeur dat ek wat Matteus is deel van 'n gemeente is wat bestaan uit Jode en nie Jode. As hy dan sy evangelie skryf, dan sê hy, van die begin af, was dit Godse bedoeling, dat die evangelie nie net vir Israel bestem sou wees nie. Byvoorbeeld die woorde in hoofstuk 1, by die geboorte aankondiging van Christus, en hy sal sy volk van hulle sondes verlos. Daardie volk is nie net Israel. Daar die volk waarvan Matteus in hoofstuk 1 praat, is die kerk wat bestaan uit gelowiges, uit die Jode en uit die nie-Jode. En daarom kan hy ook in sy geslagsregister een baie eienaardige ding doen deur die name van 4 vrouens in sy geslagsregister te sit, waarvan blykbaar al 4 vrouens nie Israeliete was nie. Rahab was nie Israeliet nie. Tamar was nie Israeliet nie. Die interessante een, Bathsheba, ek het altyd gedink, sy was 'n Israeliet. Maar Uria was 'n Jetiet. Ons lees nêrens in die Bybel dat Bathsheba 'n Israeliet was nie. Sy kon net sowel ook 'n Jetitiese vrou gewees. En sulke dinge het in die Ou Testament al gebeur, dat 'n man met sy vrou en sy hele gesin opgeneem word in die Here se volk, terwyl hulle Jetiete was, hulle laat besny het. Dis wat die dood van Uria natuurlik so tragies maak. Rut is ook die ander vrou. Sy is nie Israeliet nie. Die sterrekijkers in die ooste, is hulle Israeliete? Nie Israeliete nie. Opvallend in sy hoofstuk wat Matteus skryf, wat spesiaal oor die wonderwerke van Christus gaan in hoofstuk 8 en 9, is die een groot wonderwerk wat hy daar beklemtoon, is 'n offisier, 'n Romeinse offisier, nie Israeliet nie. 'N Romeinse offisier se kind wat genees is. So Markus wil in sy evangelie van die begin af verduidelik. Dit is so. Die mense wat veronderstel was om God se volk te wees en wat veronderstel was om die verlosser te verwelkom en te ontvang, die Messias, toe hy nou uiteindelik gebore word, die mense het nie daarop gereageer nie, hulle het gereageer in ongeloof, en hulle het die man gekruisig, hulle eie koning. En nou, laat die Here hom nie daardeur afsit nie. Johannes die Doper het vroeg in sy evangelie al vir die mense gesê, wat so gedink het,
Omdat hulle afstammelinge van Abraham is, is hulle baie spesiaal en hulle hoef nie hulle te bekeer van hulle sondes nie, want hulle is ons kinders van Abraham. Dan sê Johannes die Doper vir hulle, weet jy wat? Die Heere God het mag om uit hierdie klippe kinders van Abraham te verwek. Hy is nie verlee oor julle nie. Julle mense wat sê julle is kinders van Abraham. Dra eerder vrugte wat pas by die bekering. Glo in die vergeving van sondes en moet nie by jouself sê, ek is een lid van Godse volk, ek is een kind van Abraham. So Matteus se evangelie, wat eindelijk die evangelie is wat gerig is aan Israel, vertel hier die hele hartseer verhaal. Dis ook die lijn van sy verhaal as jy sy hele evangelie lees, dat jy lees hoe die vijandskap teen Jesus al sterker en sterker en sterker word. Vooral onder die leiers en onder die gelowige volk. En dit is die agtergrond van die sogenaamde groot opdrag van Matteus 28. Gaan dan nou na al die nasies toe en maak hulle my disippels. Hierdie 5 versies word dan ingelei met 'n verklaring van ons Here Jesus Christus se koningskap. Hy sê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Alle mag. Dit val op dat ons hier sien, dat alle mag aan hom gegee is. Deur God, sy Vader. Dit val ons op dat hy ook 'n spesifieke ruimte het waarin hy hierdie mag van hom uitoefen. En dit is die hele hemel en die aarde. Dit is die ruimte waarin hy regeer. Hy regeer in die hele hemel en op die hele aarde, nie net in Suid-Afrika nie. Nie net in 'n ou kamertjie of in een streek van 'n land nie. Die ruimte van Christus se koningskap is die hele aarde en die hemel. En dan beklemtoon Christus met sy woorde sy koningskap deur die 4-maal herhaling van die woord alle. Hy sê, aan my is gegee alle mag in hemel en op aarde. Dan sê hy, gaan dan na al die nasies toe. Die hele wêreldse nasies. Dan sê hy, leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En dan die 4de keer sê hy, kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. In hierdie 4-maal herhaling van die woord alle, almal, kan ons duidelik sien die mag en die majesteit en die koningskap van Christus. Alle mag in hemel op aarde. Al die nasies van die aarde moet my woord hoor en kom onder my koningskap. Leer hulle alles wat ek vir julle gesê het, nie net party goed nie, leer hulle alles om dit te onderhou. En kyk, ek is 'n ewige koning. Ek is met julle al die dae. Wat 'n geweldige troos dan. Vir al hierdie 2 groot dinge waardeur Christus vir sy disippels wil laat verstaan hoe hy sy werk vir hulle moontlik sal maak. Is alle mag behoort aan hom en hy beloof hulle hy sal voortdurend teenwoordig by hulle wees. Immanuel. En dit is ook een van Matteus se merkers. Is Immanuel aan die begin, is Immanuel nog steeds aan die einde. God met ons.
nou, broeder en suster, het hierdie opdrag wat die Here Jezus aan sy disciples gegee het, het op die skouers geval van die kerk. Trouwens, Matteus skryf sy evangelie vir die kerk. Hy het in hoofstuk 18 en hoofstuk 16 al van die kerk begin praat. Is die enigste twee plekke in sy evangelie waar hy die woord kerk gebruik. Matteus 16 en 18. So in hierdie chaos en roesemoes en hierdie die mekaar spul van haat en vijandigheid en ongeloof waarmee die mense op Christus reageer, is die Here God in die tussentijd al klaar bezig om sy kerk te vorm. So dat Matteus al skrywe van die kerk, wat begin vorm aanneem het, en hoe die kerk selfs met mekaar moet omgaan, dat hulle mekaar moet vergewe, en dat hy by hulle teenwoordig is, waar twee en drie in my naam vergader is, dat hy hulle leer hoe om sonde en verkeerde goed recht te stel. Dis Matteus 18. Hierdie opdrag het nou op die skouers van die kerk geval. En dit is hoe ons dit ook verstaan in ons belydenisskrifte by Sondag 30. Sy laaste vraag en antwoord. Die Here Jezus magtig hier sy kerk om sy opdrag onder die nasies uit te voer. Dit beteken hy gee aan sy kerk 'n opdrag en hy gee aan sy kerk 'n mandaat om uit te gaan om die evangelie van Godse koningskap te gaan verkondig en om op grond daarvan geloof en bekering op te eis. Hulle ontvang die mandaat om die onderrig van Christus uit te brei oor die hele aarde. Gaan daar nou heen. Dit is die eerste deel van hierdie opdrag. Gaan daar nou heen. Hierdie woord beteken steek die grense oor. Moenie net die evangelie meer verkondig aan hierdie ondankbare, ongelowige Jode, wat die Here Jezus gekruisig het en sy apostels vervolg het. Gaan dan nou heen. Steek die grense oor na al die volke van die aarde. En omdat die disciples gehoorsaam was aan hierdie opdrag, omdat hulle die grense oorgesteek het, het hierdie boodskap van redding en die krag van Godse redding ook tot by ons vandag gekom. En dit is hoekom hierdie kerk ook bestaan. Hierdie gaan dan na heen beteken natuurlik nie dat al die volke in geheel gered sal word, maar dat gelowiges in daar die volke die verkondiging van Godse blye nuus oor die verlossing sal aanneem in Jezus Christus. Dit beteken ook nie dat die disciples of die kerk die nasies en die mense met een slag sal oorrompel. Dis een ding wat my fascineer hier van die Here se werkswyse, is dat hy sê, alle mag in hemel en op aarde behoort aan my. Maar wat doen hy? Hy stuur 12 mense uit. Kan hy nie dalk miskien 'n ander metode gebruik wat meer getuig van sy mag nie? Kan hy dit nie dalk op 'n ander manier doen nie? 'N ander metode. Maar hy doen dit nie. Hy stuur mense uit. En hierin moet ons leer, broeder en suster, omdat ons onsself klein en gering ag, moet ons nooit dink Christus se mag is te groot dat ons nie ook hierdie opdrag sal uitvoer. En die blote belydenis van 'n gelowige om vir ander te sê
Daar is so iets soos bevryding en sondevergifnis by Jesus Christus. Om met 'n eenvoudige liefdesgebaar Godse liefde aan jou medemens te betoon. Dis al die eenvoudige woorde en dade waarop hierdie opdrag van Jesus sy gang gaan in die wêreld. Jy ken die gedeelte van die mosterdsaad, die klein saadjie wat klein begin, die koninkryk wat groot sal uitgroei soos 'n boom. Is alles deel daarvan. As jy gaan dan heen, broeder en suster, dit moet my en jou ook laat bietjie nadink. Dit moet ons ook bietjie laat nadink. Het ek al 'n vinger verroer om vir iemand iets oor Christus te sê? Of 'n liefdesdaad te doen? Of al kan ek nie vir iemand die Bybel verduidelik soos 'n predikant nie, net vir hom sê, kom kyk, kom saam, kom luister. Wie is bereid om dit te doen? Dis ons werk. Ons kan allerhande dinge oor die kerk sê en kla oor finansies en getalle. Maar in die tussentyd doen ek niks. Ons kan nie so maak nie. As ons hierdie opdrag van Christus werklik ter harte neem, die mandaat wat hy die kerk gee, dan moet ons ook daarmee gaan woeker. Al is dit net om vir iemand wat soekend is te sê, kom kyk, kan ek jou kom oplaai. Dis allemaal die minste wat die mens kan. Dis die ondergang van die kerk van Christus, as die kerk net vir hulle self bestaan. Basta met die wêreld, basta met ander mense. Solank ek in my huis, ons is Christene, ons gang, wat maak ander iets aan ons? Dit is nie die regte ingesteldheid nie. Een kerk wat vir homself lewe, dit is nie die styl van Christus nie. Hy het ons geleer. Ons behoort nie aan onsself. Ons mag nie vir onsself lewe. Ons behoort aan Christus, wat ons gekoop het deur sy dierbare bloed. Ons hele werk, ons hele lewe, alles moet die stempel dra daarvan, dat ons in sy diens staan, sy diensknegte is. Gaan daar nou heen. Bid daaroor. Vra die Here se leiding. Miskien kan jy aan die einde van jou lewe sê, Here, ek het nou in my lewe in die koninkryk miskien nie baie gedoen nie, Here, maar ek kan daarom vir u sê, deur u genade het ek vir ou Pietie gebring. En hier is hy. Pragtig, ou Pietie het bly glo tot die einde toe. Dankie tog dat ek 'n wins kan wys van een. Gaan dan heen, maak die nasies my disippels. Is hierdie evangelie wat ons hier in die erediens hoor, broeder en suster, is dit dan nie die moeite werd nie? Is dit nie die waarheid wat ons hier verkondig nie? Moet ons verlees staan oor die boodskap wat van hierdie preekstoel af verkondig word en wat in ons gereformeerde belydenisskrifte staan? Moet ons verleë daaroor wees, skaam daaroor, omdat dit dalk nie die waarheid is nie. Ek sê vir die broeder en suster, ek gee nie myself uit vir leuns nie. Elke Sondag wat God se woord hier verkondig word, is die waarheid. Ek sit my lewe daarop.
Dis die evangelie wat ek self glo met my huisgesin. Ek staan nie hier en preek vir die broeder en suster goed wat ek nie self doen en wat ek nie self glo nie. Hier is my huisgesin. Van hulle is al getroud. Kom vra vir hulle. En so is hier baie gesinne in hierdie gemeente. Hoekom is ons enigsins kan? Vir wat ons glo? Net omdat die charismatiese kerke nou hip hop en skop en spring en kitare en orkeste en ek weet nie wat alles nie en alles is so wonderlik en opgewonde. Ooh, ons ou gereformeerdetjies, ons moet eerder hier in die hoek sit. Ek wonder nou eintlik of dit wat ons glo het ons iets weet, het ons die waarheid weet. Ja, broeder en suster, dan ken ons nie meer die Bybel nie en ons ken ook nie meer ons belydenisskrifte nie, want ons hou ons nie in hierdie kerk met leuns besig. Ons hou ons hier besig met die waarheid van God se woord. En ek waarborg jou, broeder en suster, die waarheid wat hier verkondig word. As jy dit glo, ek beloof jou, jy sal gered word. Dis die evangelie. Ons verkondig nie ander evangelie. Mag nie skaam wees vir die kerk waarvan ons deel is en vir die waarheid wat ons bely nie. En hier is baie mense in ons gemeente wat daardie siening het. En ons mag nie toelaat dat ons geïnhibeer word omdat ons sogenaamd as 'n oudtydse kerk beskou word wat net psalms sing. Oh, hulle is so konservatief ook nog daarby. Ja, ons sal nie toelaat dat mense ons met sulke goed in 'n hoekie inverf nie. Ons weet wat glo ons en waarmee ons besig hou. Ons skaam ons nie daaroor. Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies. Hoe moet hulle nou die disippels maak? Nou, nummer 1, deur te verkondig, prediking. So kom mense tot geloof in Jesus Christus. Doop hulle en leer hulle. Dis die manier wat Jesus hier sê, hoe disippels gemaak moet word. Deur heen te gaan, deur te verkondig, deur te doop en te leer. Dis 'n interessante enetjie hier, dat doop hier so kom voorleer. Mense sê altyd vir ons, nee, maar julle maak verkeerd, julle moet eers die mense, dat hulle glo, en dan kan julle hulle doop. Maar hier staan, heel eerste van alles, doop hulle. Hier staan nie eers, laat hulle eers glo, en laat hulle dan gedoop word, nie, dit staan nie. Doop hulle, leer hulle. Selfs die bevel om kindertjies te doop, kom van hierdie teks af. Al wil mense dit so graag net op groot mense van toepassing maak. Doop hulle in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Wat beteken dit om gedoop te word in die naam van? Daai een stukkie geskiedenis van koning Dawid, toe Joab hulle 'n stad ingeneem het. Het Joab vir koning Dawid gesê, nou moet u kom, en u moet hierdie stad kom inneem, en u naam oor hierdie stad uitroep. Anders het ek hierdie stad verower. En dit is wat in die naam van gedoop, in die naam van beteken, is dat die naam, sê nou maar soos van koning Dawid, uitgeroep word oor daardie stad. Wat is die doop dus anders? Is dat God se naam, Vader, Seun en Heilige Gees, oor ons en ons kinders uitgeroep word. En as die naam van iemand oor jou uitgeroep word, dan beteken dit,
twee dinge, dat daar die persoon, wie sy naam dit is, hy kry seggenskap oor jou. Hy laat geld sy seggenskap oor jou. Dit beteken, hy neem jou in sy sorg. Jy staan nou by hom. Hy het nou die sê oor jou, waar jy staan. Hy regeer oor jou. En dit dui nie net op seggenskap nie, maar dit dui ook op gemeenskap. Wat 'n wonderlike teken is die doop nie, vir volwassenes en vir kinders. Om daarin te hoor, soos vanoggend het die Here sy naam van die Drie-enige God oor hierdie kind uitgeroep. In die Openbaar sê, ek neem seggenskap oor hierdie kind. Dit is 'n geweldige troos van gelowige ouers vir hulle kinders, om te kan weet dat die een wat alle mag het, hy neem seggenskap oor my kind. Dit is 'n geweldige troos. En hierdie een wat seggenskap oor my kind neem, in die doop beloof hy nie net dit nie, maar hy beloof ook dat hy hierdie kind in gemeenskap met hom sal stel. Dat hy hierdie kind ook in 'n lewende verhouding met hom sal bring, om hom te leer ken as Vader, as Verlosser, Heilige Gees. En dan die laaste een, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Saam met die opdrag om te doop, gaan die opdrag om onderrig te gee. En hierdie gedeelte is uitstekend gepas juist by Matteus, want Matteus is van al die evangeliste, die evangelist wat die klem daarop lê dat Jesus is die enigste wettige leermeester van al die volke van die aarde. Matteus lê geweldig klem op Christus se leermeesterskap. Christus is so 'n groot leermeester, dat alles wat hy vir sy disippels geleer het, moet die hele wêreld moet dit leer. Wys vir my een mens wat aanspraak maak op soveel gesag, wat sê, dit wat ek vir julle geleer het, die hele wêreld moet dit leer en dit onderhou. Is iemand met groot mag. Hierdie opdrag geld dus vir die hele wêreld. Jesus gee hier volmag en gesag aan sy disippels en aan sy kerk om hierdie opdrag te gaan uitvoer. En dit, broeder en suster, maak die kerk en die prediking en alles wat in die kerk gebeur, maak dit anders. Want alles wat in die kerk gebeur, kom staan in die lig van die groot dag van Christus, wanneer hy gaan terugkom. En hoe jy hier geglo het, of die Here Jesus verwerp het en jou nie bekeer het nie, dit is die krisis. So sal dit bly as die Here terugkom. As jy hier glo dat ek vergewe is in die naam van Jesus Christus, deur sy bloed, en jy handhaaf dit, jy bly glo dat jou hele lewe lank, jy draai jou rug nie daarop nie, jy leef daaruit, dan sal jy sien as die Here Jesus terugkom, sal dit so wees. Jy sal nie veroordeel word. Maar jy moet weet, as jy hier, waar die boodskap van Christus, sy mandaat uitgevoer word, sy evangelie verwerp, moenie dink, jy gaan 'n dag as die Here terugkom, 'n helde ontvangs kry. No, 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 no. Jou hande en jou voete sal geboei word, dalk teen jou alle verbasing in. Jy wat Christus verwerp, sal in die buitenste duisternis uitgewerp word. Dis die erns van waarmee ons hier besig is.
as ons besig met die verkondiging, as ons besig is met die verkondiging van die evangelie. Dis mooi alles, die doop, die beloftes, die water, die kindjie, die ouers. Agter al hierdie dinge lê 'n geweldige erns. Ons is nie besig hier met speelietjies. En ook as die Here sê, onderrig hulle. Dis die jammerte, broeder en suster. Iemand wat dink dat hy sy kind kan doop, alles goed en wel, maar hy voer nie hierdie laaste deel van die opdrag uit nie. Leer hulle. Kon maar net sowel nie hier gestaan het. Want die doop is nie magic nie. Die doopwater is nie een of ander magic water wat vir jou kind geloof en die Heilige Gees in hom intoer nie. Dis nie hoe dit werk nie. Ons is nie bygelowig nie. Ons glo nie in sulke goed nie. Hoe maak die Here sy beloftes waar in die lewe van 'n gedoopte kindjie is as die ouers hulle belofte nakom. Dis die manier wat die Heilige Gees en Christus met al sy mag wil gebruik om dit wat hy hier beloof het aan hierdie kindjie waar te maak in haar lewe. En dit is hoekom katekisasie 'n integrale deel van kerkwees is. Die kerk is 'n onderrig gemeenskap, soos 'n skool. Ouers moet hulle kinders onderrig. Daar sit ons katekisasie kommissie se voorsitter. Wat se werk het hy nie? Hy wil nou graag weer die verslaggies terug hê van die katekisasie van al die leerkragte. Maar wat gaan daar nou op hierdie katekisasie verslag staan? Gaan daar die katekisasie verslag die blyke daarvan toon dat die ouers van hierdie kinders het die erns verstaan van waarmee ons besig is? Die uitvoering van Christus se opdrag. Leer hulle. Het gaan alles hier, broeder en suster, oor prediking, huisbesoek, onderrig, katekisasie. Alles sodat die verlossing van God kan werk in die lewens van mense. Dis die Here se metode. En ons moet daarin eerbiedig. Dink aan Deuteronomium 6. Wat sê die Here daar? Praat met jou kind. As jy gaan lê, as jy opstaan, as jy op pad is, praat met hom. Wat is dit anders as Jesus se opdrag? Leer hulle. En hier het ons die hele woord van God in ons hand om te leer. Matteus is by uitstek die evangelie wat die meeste uit 5 redes in. Eerste 2 wat die belangrikste is, staan eers die bergrede. Matteus 5, 6 en 7. Dan het hy sy tweede een, die uitsendingsrede, Matteus 10. Dan het hy die een wat juist die belangrikste is en in die middelspunt staan, Matteus 13. Sy gelykenisrede, wat die gelykenis van die saaier bevat. Saaier het uitgegaan om te saai. En terwyl hy saai, val die saad, hy langs die pad, en die voëls het gekom en het opgepik. Jy ken daai, né? Dan het hy die kerkrede, Matteus 18. Dan het hy die profetiese rede, Matteus 4 en 25. As jy nie weet wat om in die Bybel te lees nie, dan hoop ek jy weet nou. Al daardie redes beklemtoon die leermeesterskap van Christus.
en dat ons bereid moet wees om in sy skool te wees, om leerlinge van hom te wees. Matteus se evangelie is juist so geskrywe om hardop in die gemeente voorgelees te word. En om juist, omdat hy hierdie vyf redes in het, te gebruik te word vir onderrig in die kerk. En vat nou maar byvoorbeeld Matteus 5. Ek wonder of ons Heidelbergse katechismus regtig in lyn met die Bybel is. Hierdie dominee en die ouderlinge, ons het al nie Heidelbergse katechismus. As ek uit die katechisasie kom, en los ek sommer die Heidelbergse katechismus heel eerste. Is dit so? Wel, dan het jy nie mooi verstaan nie. Waar gaan die derde gedeelte van die Heidelbergse katechismus? Gaan oor jou dankbaarheid voor die Here. Hoe wys ek dat ek dankbaar is voor die Here? Jy te bid en sy gebooie te onderhou. Nou gaan kyk bietjie of dit staan in Matteus 5 tot 7. Dis bloot uit onkunde, pure onkunde. Dat selfs van ons eie mense dink, dat wat ons in ons belydenisskrifte bely staan in die Bybel. Dis die grootste dwaasheid. Ons belydenisskrifte, broeder en suster, wat gebruik word vir die katekisasie ook van die kinders, is van die wonderlikste geskrifte. En ek nooi jou uit om op een punt te wys dat dit nie in ooreenstemming met die Bybel is. Kom wys my, ek daag jou uit. En dit is hoekom belydenisskrifte belangrik is in die kerk. Dis hoekom katekisasie belangrik is in die kerk. En daarmee, broeders en susters, dit gaan oor die redding van ons kinders. En ek wil jou vra, allemaal wat hier gestaan het, selfs hulle wat al belydenis van geloof afgelê het, wat het van jou geword? Het jy gedoen wat jy beloof het vir die Here? Of lieg jy? Amen. Kom ons dank saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons dankie dat ons die woord mag hê. Ons dankie dat ons ook hier juist in die kerk die erns van alles mag besef. Dat het nie hier gaan om in die lucht te spring en te dans en alles vrolijk en jolig en lekker. Maar het gaan oor u die lewende God, u woord en u werk. Dankie dat ons vanoggend weer kon sien hoe u persoonlik na twee gelowige mense se kinders toe kom. Om in die openbaar jouself te verbind. Om die beloftes na te kom. Teenoor hierdie kindjie. Seën Here hierdie gemeente. Vergader ons, vermeerder ons. Skerm en bewaar ons. Help ons om onszelf te verloon en nooit het ter wille van onszelf te bestaan. Ons vraag dit in Christus' naam. Amen. Misschien nou geleentheid vir die liefdegawes.
Sing Psalm 86, verse 3 en 6. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met jou wees en bly. Amen.